over navorsing. Als hy Louis en ek hou daarvan dat mense by mekaar kom en daaroor gesels. So dis hoekom julle e-posse van my kry vir hierdie tipe uitnodigings, maar dis ook 'n spanpoging van die res van die taakspan se kant af om saam te dink en te beplan en hierdie is nou ons tweede gesprek. Ons het al 'n eerste gesprek gehad en heelwat van julle was daar gewees en dankie vir die van julle wat nou vir 'n tweede keer inskakel hierso. Ons het saam met die e-pos uitgestuur. Kobus het 'n lekker inleiding vir ons gedoen met ons vorige geleentheid om te sê, jy weet, wat ons hier doen ensovoorts. Ek gaan dit as alright is met julle nie weer herhaal nie. Ons het dit vir julle ge-e-pos. Julle is welkom om dit deur te lees. Dis 'n kort stukkie wat sommer net agtergrond gee van, jy weet, rondom waar ons vandaan kom en navorsing. So die doel van hierdie groep is om 'n geleentheid en om 'n spasie te skep waar ons baie spesifiek kan saam dink oor rasseverhoudings en versoening, baie spesifiek in die konteks van navorsing. Navorsing hoef ek waarskynlik nie vir hierdie groep te verduidelik nie, kan op verskillende maniere gebeur. Dit kan wees dat jy 'n PhD gedoen het, kan wees dat jy besig is met navorsing steeds in die universiteit, kan wees dat jy artikels skryf, dit kan wees dat jy besig is met navorsing in jou gemeente, of dit kan wees dat jy liefde het vir navorsing en daarom is jy op hierdie skerm. So ons wil regtig die ruimte skep dat dit nie net is, jy weet, jy moet dink jy moet nou op 'n formele manier betrokke wees met navorsing om belang te stel in hierdie tema nie. So dit is vir ons lekker. En hierdie is ook 'n baie, wil ek hoop ek, 'n veilige spasie waar ons saam wonder en as ons na iemand luister wat hulle navorsing aanbied, dan wil ons dit respekvol doen. Dis wel 'n spasie waar ons lekker krities kan wees. Dis wel 'n spasie waar ons met veral in 'n navorsingsspasie kritiese vrae wil vra. So ek wil jou regtig aanmoedig, ons gaan in groepe partykeer verdeel of partykeer sommer lekker in die groot groep gesels. Vra die vraag. Maar vra dit vanuit 'n mooi respekvolle saamleer gesindheid as ek dit so mag vra. En dan het ons laas keer en hierdie keer ook mense gevra om voor te berei om ietsie waarmee hulle besig is of besig was met navorsing met ons te deel. Ons het met iemand 'n gesprek getree om repliek te lewer daarop en dan gaan ons daaroor saam gesels. So, en ons het daai stukke ook vir julle ge-e-pos. So jy is baie welkom. As jy gou-gou my naam op jou e-pos intik, sal jy kry wat ek vir jou hierdie Zoom skakel gestuur het en jy sal daai artikels kan kry en saam daarna kyk terwyl die mense praat indien jy sou wou. Dan wil ek vir julle vra, kan ons Louis vir 5 minute in breakout rooms verdeel? Dit hoef nie groot groepe te wees nie. Ek wil sommer net hê ons moet begin deur vir mekaar te sê wie jy is en hoekom is jy hierso? Wat maak dat jy op hierdie call to action gereageer het of geregistreer het of op die Zoom link geklik het? En dan sou julle gesien het Louis rekord hierdie gesprek. Daar's baie keer mense wat nie hierdie gesprek kan maak nie en na die tyd wil luister. So ons wil graag dit met hulle deel. So weet dat jy deel is van 'n groter groep waarna kan luister. My hoop is dat dit jou nie in die beer nie, maar dat ons die gemeenskap groter kan maak as deel van die leergemeenskap en dat ons daai digitaliteit op daai wyse so kan gebruik ook. So as jy nie gemaklik is dat ons rekord nie, stuur vir my 'n persoonlike boodskap en dan sal ek dit laat afhaal, maar andersins gaan ek aanneem ons is al raai daarmee. So Louis, as jy ons in groepe kan verdeel, wie is jy en hoekom is jy hier by hierdie geleentheid? Net 5 minute, dan kom ons terug. Almal nou terug. My vriend Miller Oosthuizen, kan jy nou glo? Ekskuus mense, maar dis my ou kollega en ek het hom eeue laas gesien, net so foto's op Facebook. Hallo Miller, gaan dit goed? Jy lyk goed vir 'n dinosaur, hoor. Ja, dankie man. Hallo mense, ander ook. Hallo Willem, ek sien Andrei. Ek sien Barnard se naam daar. Ja, is lekker om almal te sien. Right. Okay. Willem, dis okay, jou kamera mag af wees. Dankie. Ek is so jammer om te hoor van die rugprobleem. Dankie. Kom ek hoor gou-gou sommer maar net om in te loer. Almal hoef nou nie, weet wenig hulle self nou weer in die groot groep voor te stel nie. Ek is sommer net nuuskierig. Julle het nou met mekaar gedeel oor hoekom julle aansluit en by hierdie gesprek.
Is daar iets wat jullie voel, iemand in jullie groep gesê het, wat die rest van die groep van moet kennis neem? Of net interessant gevind het? Dan, ek wonder of André Botani net wil vinnig een bykie sê hoekom hy in die groep is nie, asseblief. Hallo Oomalan. Is recht Oomalan, ek van Miller vraag en dan van André, as het recht is. So André, jy het jou heads up gekry, kom eens oor, gaga, dankie Oomalan Miller. Analyskies, ek misbruik nou die geleentheid. Iets wat ek in die klein groep wou gesê het, wat ek nou al lang al wou gesê het en na baie kante toe nog gaan sê, is dat as ons nie in ons leiersvlakke, en dis van algemene synodale verband, deur synode verband, deur ringsverband, as ons nie daar gaan leiding en momentum gee nie, dan gaan baie van hierdie oefeninge tot niet gaan. So ek is baie bekommerd, ons het nou al by 'n paar sulke geleenthede ingeskakel, waar die synodale verband en dan nou die leierfigure dan net gesê, ons stel nie belang in die gesprek nie. So ons leiers sal moet vinger trek en gat roer, anders te gaan ons sukkel. Dankie vir eerlikheid, Miller. Waardeer. Andrei, jy my land jou genomineer. Ja, ek sien sy. My groot, ek het 'n paar behoeftes, hoekom ek deel geword het hiervan is. Ek denk in ons gemeenskap is al verlang niks gedoen nie. En het ek behoefte om iets te doen en voel dan ek is dan spiekie nie bekwaam genoeg om rarig die leiding te gee wat ek dink nodig is. So dit is die een kant. En die ander kant sien ek in ons skole hoe daar gebrek is om kulture te verstaan. Vol in ons platlandse gemeenskap en naboom spruit. Verstaan as net nie. Daar is verskriklike stereotypes wat asof het 25 jaar stilgestaan het. Verstaan so. My groot behoefte is om te leer rondom of om navorsing te doen as dit nou daarop uitloop, maar rondom hoe kan met skole beter begelei om hierdie gesprekke te laat plaasvind en die kinders te help om te sien en te verstaan dat ons kan saamwerk en taal en kultuur kan lekker saam wees. Ek kan verstaan ek om Oomalan gesê het jy met deel, dankie. Gaan vir jy so dat as jy nie praat nie, dat jy jouself gemute hou, sodat ons nie die klanke pla nie, so allemaal wat nie gemute is nie, mute jylle self, asblief. Dan in die chatbox gaan ek vir jylle vinnig net een link weer copy and paste. Hier is een skakel waar jy welkom is terwyl ons bezig is om name by te voeg. Jylle sal sien is navorsing oor ras, racisme, versoening in die NG Kerk, navorsing vanuit die NG Kerk, navorsing rondom die NG Kerk. So eintlik wat ons probeer doen is ons dink nie ons weet van almal noodwendig wat bezig is met navorsing in die veld nie. So neem asblief die vrymoedigheid om terwyl hierdie gesprek in die gang is, een naam daar te drop, moet nie worry oor of het mooi lyk of nie, ons sal het na die tyd mooi weer gaan kyk daarna dat het mooi en netjies lyk, maar deel asseblief met ons name van mense wat julle weet besig is met navorsing en selfs een link as jy van het weet. Alright. Ek gaan dan graag vir Leon Voet voorstel. Leon het ingestem om ons eerste gespreksleier vandag te wees. En ek is so opgewonde daar, Leon het ons eerste gesprek bygewoon laas keer. Toe het ons nie aan die gesels geraak en agtergekom dat hy 'n groot stuk werk gedoen het, wat ons onmiddellik gevoel het, as ons weer by mekaar kom, wil ons sê, hy moet met ons deel wat hy gedoen het. So, Leon het sy PhD gedoen, en dan ook 'n artikel wat ons vir julle aangestuur het, wat ek dink dit probeer saamvat, lewe na apartheid, lidmate se narratiewe vanuit 'n longitudinale pastorale betrokkenheid. En wat ons opgewonde gemaak het om na dit te luister, is om te hoor dat het oor 'n lang tyd is, jy weet wat mens kan hoor, wat hy geleer het. So, Leon, ek wil graag vir jou oorgee en ons luister graag. Baie dankie, Anandi. Net as agtergrond net sê, ek is predikant by NG Kerk Welkom Suid. Ek is nou 32 jaar al hierso. Miller was my kollega verlang. Miller in die tyd, in 98 was jy hier gewees. So, jy sal, ek het nou skuilname vir al die mense, maar jy weet nou wie allemaal van hulle is waarschijnlijk. Maar goed, ek dink, ek gaan in 'n groot mate hou by die struktuur van die artikel, en dan kan ons na die tyd maar invul en vraag en so meer, soos wat het nodig is.
elkeen van ons wat in Suid-Afrika leef, sy lewe word op 'n manier geraak deur apartheid. Daar's nie 'n manier wat ons daarvan kan wegkom nie. En die aanvanklike navorsing wat ek gedoen het was in 1998. Dis so 4 jaar na die oorgang. Dis nie tyd van die Waarheids- en Versoeningskommissie. En wat ek gedoen het is om 'n klomp lidmate uit ons gemeente bymekaar te kry. Ek gaan nou iets meer oor hulle sê. En met hulle het ons so reeks van 8 gesprekke gevoer, semi-gestruktureerd, elke aand rondom 'n tema. En dan het ek die gesprekke opgeneem en is later getranskribeer. Dit is alles beskikbaar. So iemand kan weer verdere navorsing daaroor gaan doen en so meer. Die groot vraag was, ons is Christene en ons leef in apartheid en ons kom, hoor wat by die WVK gesê is en dies meer, hoe leef ons vorentoe gegeewe ons apartheidsgeskiedenis? En die navorsing, julle weet het nou allemaal wat sê, wat die persentasie van ons land Christene is, hier in die Vrystaat onder wit mense is het 91% gewees. Nou is die vraag vir ons as wit NG Kerk lidmate, as die Bybel sê, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, en jy moet aan ander doen wat jy graag in jouself gedoen wil hê, hoe gaan ons vorentoe leef met dit wat ons in ons verlede het? 'n groot ontnugtering in ons kollektiewe geskiedenis was die WVK. Daar's goeters gesê wat mense koue rillings gegee het. Aan die een kant vir baie van ons as wit Afrikaners, vir goeters wat ons vir die eerste keer gehoor het, so sê ons, en vir ander mense minder so, want hulle was gewoond, hulle het geken, hulle het geweet en so aan. Maar nou skryf die kerkbode redakteur in 1997, hy sê, hy verwoord die woorde van die typiese Afrikaanse Christen, as hy sê, dat lidmate sê, dat hulle nooit geweet hiervan nie, en nooit gestem vir so beleid nie. Nou, dis die vraag, is dit regtig so, of is dit maar een maklike manier om daar uit te kom? In 'n sekere sin het apartheid soos 'n sosiale geheim gefunksioneer. Ons ken allemaal sosiale geheime, pate drankprobleem, maar niemand sê iets daaroor nie. Almal weet dit in die gesin en dalk weet meer mense dit, maar niemand praat daaroor nie. Of een of ander iets anders in die gesin, maar niemand praat daaroor nie, so het bly 'n sosiale geheim. En dan op 'n dag dan kom dit uit. En dit het met apartheid gebeur. Skielik kon ons nie meer sê, maar ons het nie geweet nie, of ons weet nie wat in apartheid gebeur het nie. En skielik is mense ontnugter en dan vra jy die vraag, soos wat hulle destijds in Chili gevra. Chili het ons ook 'n Waarheids- en Versoeningskommissie gehad soos ons, die sogenaamde Rettig-kommissie. Nou skryf Ariel Dorfman daaroor en sê, how can those who tortured and those who were tortured coexist in the same land? En dis die vraag. Ankie Krog skryf in een van haar boeke, dan sê sy voorin, sy dra die boek op aan elke slagoffer wat Afrikaner van op haar lippe gehad het. Jou, dit is sleg om dit te hoor. Maar goed, my navorsing, met wie het ek gewerk? Ek het 'n klompie lidmate gehad, wat so 37 tot, nou die oudste was 85, maar so gemiddeld so 49. Dit was mense wat aan die een kant deel gehad het aan apartheid, hulle het nog in die ou bedeling gestem, of hulle kon ten minste stem, en hulle sal nog 'n paar jaar met apartheid moes saamleef. Ek weet van hulle is oom Tini, ek moet nou nie name noem nie, maar hy is al oorlede, hy was ons oudste lidmaat op 85, en ek het nogal regtig sy insette baie waardeer, hy is al oorlede en so aan. Maar ons het die gesprekke so gemaak, ons het begin praat oor apartheid in die algemeen, hoe ons dit gesien het, hoe dink ons het swart mense dit gesien, en ons het gepraat oor skuld en belydenis en al die goeders, soos ek sê, dan het ek het nou getranskribeer, is opgeteken en so meer. Aanvanklik het ons 5 terreine of 5 temas uitgehaal uit die aanvanklike navorsing. Die eerste een is dat apartheid verskriklik suksesvol was. Daarmee bedoel ek om mense apart te hou. Wit en swart het in 2 verskillende werelde geleef. Ons het niks van mekaar se wêreld geweet nie.
Swart mense het baie meer van ons wêreld geweet, want hulle het in ons tuine en in ons huise gewerk, maar ons het van hulle amper niks geweet nie. So, in daardie opsig was die beleid heel suksesvol, as mense nou daai woord wil gebruik. Die tweede tema wat uitgekom het, is dat wit mense, swart mense gesien het as minder mens, minderwaardig, inherente meerderwaardigheid by wit mense, en daarmee same minderwaardigheid by die ander mense, alle ander anderskleuriges woord wat ons gebruik het. Een van die verdere gevolge wat geïdentificeer is, is racisme. Nou, racisme was aan die grondslag van apartheid, dit was 'n oorsaak daarvoor, maar dit was ook weer 'n gevolg van die beleid. Ons het so groot geword en dit het ons nog meer, of dit het ons racisties gemaak as jy in hierdie ding inkom. Dis nie asof jy dit van nêrens afkom nie, jy word groot in hierdie beleid en dit is maar soos dit moet wees, so het jy groot geword. Natuurlik het apartheid ook geïnstitutionaliseerde racisme gehad, ne? Ons kan daaroor praat. 'N vierde tema is paternalisme, soos 'n pa wat vir 'n minderjarige kind met beperkte of geen vryhede en regte vir hom namens hom moet optree en so meer. En dan die groot tema wat vir my uitgekom het, wat eintlik sê ek die slegste ene is die verskil tussen groot en klein apartheid waarvoor ons blind was. Ek het dit by baie van die mense in die van die medenavorsers gesien, as jy met hulle praat oor wat is fout met apartheid, of as ons in 'n gesprek verwys na goeders, dan is dit klein apartheid wat uitkom. Aparte rye vir die winkels, aparte geriewe vir wittes en swartes, daai tipe van goeders, verskillende skole, woonbuurte en soaan. Dis klein apartheid. Dis die oppervlak goedjies. Die onderliggende ding, naamlik, dat ons beter is as julle. Dit was die onderliggende ding. Wit mense is beter as swart mense, en daarom behandel ons julle anders. Dit word nie raak gesien. Dit was vir my nogal ontstellend, dat bitter min van my medenavorsers dit raak gesien het, of enigszins wou erken het. Ons het vastgeval by goed soos gedwonge verskuiwings, kerkdeure wat gesluit is vir ander mense, derde klas treinwaans, nie blanke of net blankes boortjies, blanke wit sportspanne en dies meer. Maar die prinsipiële onderliggende uitgangspunt, die kyk ons mis. En het was moeilik om dit te erken. Toe kom die WVK en skielik is al die goeders op die tafel. Nou ja, die maklikste is om te sê nie, is die waar nie. Ons glo dit net nie. Maar daar het net te veel goed uitgekom om te kan sê, het is nie waar nie. Die ander ding, ander verweer teen die WVK was, ja maar het julle vergeet van die kommunisme, die rooi gevaar gedagte. 'N verskoning wat aangebied is, die regering het ons mislei. Ons het nie van die goed geweet nie, want die koerante mag nie daaroor geskryf het nie en soaan. Of, ja maar baie daarom verander oor die jare, dit was nie altyd nog dieselfde nie, dit het baie verander hier na die, soos die jare aangegaan het, en so meer. Ja, en toe in 2012, het ek dieselfde mense weer gaan opsoek. 'N klomp van hulle was nie meer in die gemeente nie, hulle het verhuis, hulle het letterlik van die Kaap tot in Pretoria, dwars oor die land het hulle gesit, en ek het fisies gery na elkeen toe, en met hulle weer 'n onderhoud gevoer oor dieselfde temas, dit weer opgeneem, weer getranskribeer, en gaan kyk na die verskille. En nou kom maar goeders uit, miskien moet ek net gou sê, die mense met wie ek gewerk het, kom uit Welkom. Welkom is 'n stad, maar dis 'n plattelandse stad. Die mense in die Vrystaat is nog meer konservatief, seker as baie ander. Ek dink in Welkom op waarskynlik meer konservatief as op baie ander plekke. So ek sê nie dat dit verteenwoordigend is van enige groep in die land nie, maar dis die mense met wie ek gewerk het, so dis wat ek deurgee. As ek vir hulle weer gevra het, hoe het julle gedink oor apartheid, hoe dink julle nou oor apartheid in 2012, was een van die goed wat duidelik uitgekom het, maar apartheid het sin gemaak. As ek vir hulle vra,
wat is verkeerd, hoe denk jy, wat was die fout met apartheid, dan sal hulle vir my sê, nee, dat was nie fout nie, inteendeel, dit was een goeie ding, om na jou eie mense om te sien. Een tweede ding wat ek dikwijls opgetel het in my opvolggesprekke, is dat hulle wetgeving geblameer het. Dit was een handige verskoning om agterweg te kry, nie, maar dit was die wette. Jy kon nie anders doen as wat die wet sê nie. Ons is baie wetsgetrou in sekere goeders, maar as ons 120 moet ry en ons is haastig, dan is ons nie so wetsgetrou nie. Maar hierdie was handig om te sê, dit was die wette en jy kon nie daarteen optree nie. Daar was wel een insig by sommige van hulle om te sê, en ons het by enkel is dit in die begin gehoor, en maar gewoonlik by dieselfde is dit weer opgetel by die opvolgnavorsing, daar was een fout. Die fout was dat mense ontmens is, hulle menswaardigheid is aangetas, en ek dink met verloop van tyd het sommige mense meer daarvan raak gesien. Die kwestie van die twee werelde was nog steeds een realiteit. Het is interessant dat die klompie van die medenavorsers gesê het, hulle het in hulle werksomgeving met baie meer swart mense te doen gekry, wat maak dat hulle anders begin dink het, hulle het die mense anders begin sien, maar diegene wat nog steeds maar net dieselfde beperkte blootstelling gehad het in termen van een huisbediende of iemand wat in die tuin werk of so, het nie vreselik geskuif in termen van hoe hulle gedink het nie. Een van hulle sê, hy het sy kinders redelik liberaal groot gemaak, maar toe sy dochter met 'n bruin man uitgaan, sy woorde, toe dit naby aan my bas kom, toe sit 'n ander story. Racisme is nog een factor. Daar is 'n klompie wat gesê het, hulle wil nie, hulle is nie raciste nie, of hulle wil nie raciste wees nie. Sommige het gesê, hulle is minder racisties as vroeger, maar daar was ook ander wat precies dieselfde was as vroeger. Niks het wesentlik verander nie. Een van die medenavorsers wat eintlik 'n baie mooi pad loop, hy werk in die kleding, in die swart onderwys, hy sê, ek praat met hom oor hoe kom sommige mense meer racisties is, toe sê hy, en ek haal aan, ons sien die effek van misdaad, korrupsie, swak dienslewering, politiese uitsprake en so meer. Plaasboere is onder bedreiging en onveilig, regstellende aksie. En dan sê hy, dis die rede is hoekom sommige mense nou meer racisties is. Nou goed, dit bring ons by die vraag, maar het ons skuld aan apartheid? As ek vir hulle die vraag vraag, dink julle dat ons as wit mense skuld het, skuld moet bely en so meer? Dan is het baie moeilik om te sê. Dis allemaal sy skuld, van Verwoerd, Jan van Riebeek, noem maar op, die Engelse, dis net nie ons nie. En daarin was nogal 'n groot ding. Sommige sou vir my sê, ek het my skuld voor die Here bely en daarmee is het mos nou klaar. Maar om inhoud daaraan te gee, wat het ek bely en wat maak ek nou daarmee, daaraan word nie aandag gegee nie. Goed, in termen van die pad vorentoe, ja, ek dink die kerk het een groot rol om te speel hierin, want is ons lidmate van wie ons hier praat. En as ek nou moet waag om te spring na 2021, dan voel ek of baie van ons lidmate precies nog is waar hierdie medenavorsers van my was in 2012. En ek dink ons gaan daaroor met hulle moet praat. Ons sal op 'n manier die ding op die tafel moet sit. Iewers het ek gelees op stadium wat mense sê, die grootste krisisse van ons tyd word nooit op die kansel genoem nie. Goed soos geslagsgeweld, racisme, so kan ons maar op, dis nie goed waaroor ons in die kerk regtig praat nie. Maar as 'n lidmaat vir my by die voordeur groet, en ek vir hom vra of hy die briefie gekry het, wat ek in sy posbus gesit het, en hy vir my sê, dat sy bediende dit weggegooi het, maar hy gebruik nie die woord bediende nie, hy gebruik 'n ou apartheidswoord daarvoor, in 2021, arrest my case, en dis die probleem waarmee ons sit. Goed, dis in kort, my navolging, ons kan praat daaroor, ons kan, as julle vra het, dan kan ek praat, ons uitbrei en so meer.
Sjoe, dankie Leon, ek waardeer, jy het baie onder jou tyd gebly. Ek voel so half as wat jy wil vra, as jy seker. Nee, baie dankie. Dit is lekker en makkelijk om na jou te luister. Ek gaan vra dat ek eers vir Marius vra. Marius het voorberei om een vorm van repliek, jy weet, in saamgesprek met jou artikel 3. So Marius, ek gee dan nou graag vir jou oor. En dan hou jou vraag. Ons kom daarby uit, ons gaan die rest nie uitsluit nie, ons gaan net eers by Marius begin. So dankie Marius, Marius, is jy nie omgeree om sommer net jouself voor te stel en dankie. Hallo julle, dit is lekker om hier te wees. Ek is Marius Lau, ek is hier jaar in Amsterdam waar ek my navorsing klaar maak. Voor dit was ek 'n dominee gewees in Bloemfontein by die studentenkerk. So is sommer net lekker om saam te praat. Leon, is ook so lekker om saam met jou spesifiek te praat, nie oor finansies nie, maar oor versoening en identiteit, so dankie daarvoor. Nou, vroeger het ons net geld gepraat. So ek het sommer baie vinnig 'n paar notas gemaak, Anandi, jy oordryf as jy sê ek het goed voorberei. So my eerste groot vraag waar ek gewonder het is die... Ek wonder hoe die soort navorsing in die breër soort van prentjie van Suid-Afrika inpas. Ek luister vanoggend na gesprek tussen Kali Kriel en Ellen Boesak op RSG. En soortgelyk het Afriforum ook 'n soort navorsingsprojek begin om agter te kom waar wit mense is in Suid-Afrika op die oomblik. En ja, ek het eintlik net 'n vraag daaroor. Ek wonder eintlik net hoe pas dit in om soort van hierdie pastorale werk te doen en waantoe vat dit ons op 'n manier en is dit hoegenaamd nodig? Soos ek het vooral in jou artikel, Leon, die een punt waar jy noem die effekte van apartheid, dit sou vir my wonderlik wees en ek dink jy noem het ook in die einde van die artikel dat daar so 'n stuk navorsing moet kom, maar as mens dit sou moet vergelyk met hoe swart en bruin mense in Suid-Afrika dan die effect van apartheid sou beskryf en daai type van goeder. So ek het 'n vraag oor hoe dit in die breë soort van spectrum inpas. Die tweede en dalk meer belangrike ding is ek het 'n klomp vrae of ek wonder oor die teologiese opmerkings wat die mense spesifiek gemaak het. Die baie konkrete goed. Natuurlik sou mens kon sê alles is in 'n manier teologies, maar daar's mense wat spesifiek gepraat het oor goed soos ontmensliking, wat ek dink 'n sterk teologiese tema is. Ek het gedink aan goed soos die positiewe toekoms, die hoop wat ons het op die toekoms en dat dit direk verband hou met byvoorbeeld met gedrewenheid oor die nou, oor die soort van oor politieke evaluering om te kan sê dat die ANC doen sleg, daarom is daar nie 'n toekoms nie of kan ek meer rassisties wees, daai tipe van goeders. Dan was daar paar ander gewees, iemand het gesê die NG Kerk het ons 'n geestelike raad voor die oë gedraai. Die hele idee dat wetgewing so vir eerste plek geneem het in mense se lewens, dat hulle dit as 'n verskoning kan gebruik. Die hele idee oor twee werelde, oor intimiteit en nabyheid. So klomp sulke tipe van vrae en ek het eintlik gewonder net soort van positief of negatief in wat 'n soort van onderliggende teologiese raamwerk of teologiese denke soort van plaas ons al hierdie goeders en wat doen ons daarmee as 'n NG Kerk? En dit het my eintlik gebring by waarby ek wil uitkom om te vra, aan die begin van die artikel noem jy dat is die vraag eintlik dan wat is die diskrepansie tussen leer en lewe of belydenis en praktyk? En ek dink my vraag kom neer op, is dit die probleem? Is die probleem in die diskrepansie tussen leer en lewe en belydenis en praktyk? Of is daar fundamentele soort van issues met belydenis ook en met leer ook, wat ons sou moet aanspreek en na kyk? En wat is die verbeeldingsraamwerk waar binne daai leer en daai lewe dan gevoer word op 'n manier? So, dit het dan vir my baie spesifiek uitgespeel ook in 'n tweede ding, en dit is, waar los dit die NG Kerk? En aan die een kant sê hy dat, jy stel voor dat in verdere werk sal mens kom nadink oor pastorale begeleiding en hoe dit kan lyk en die pad van versoening, wat ek dink verskriklik belangrik is. Maar ek het so bietjie, want dit is nou maar net oor dit wat ek nou lees en daarom klink het ook dalk so bietjie onsamhangend in die mekaar,
Maar dit klink amper soos wat, en ek weet ook, dis glad nie wat jy sê nie, maar so Willie Jennings praat in sy boek oor die biskop Colenso in Suid-Afrika, en dan sê hy, hy sien die nood in Suid-Afrika, hy hoor die kreet vir geregtigheid en die seer wat daar van swart mense afkom, maar dan draai hy sy gesig weer na Engeland toe en hy hertheologiseer eintlik sy eie teologie in krisis, sodat hy 'n fyn genuanceerde aanpassing kan maak om eintlik aan te hou om teologie so te kan beoefen dat dit rondom witheid gesentreer is. En in daai sin het ek 'n groot vraag rondom hoe lyk die teologiese projek dan binne die NG Kerk vorentoe as selfs ons amper positiewe klein fyn genuanceerde aanpassings oor ons raamwerk deeltyd eintlik weer teologies sentreer rondom ons witheid. En dan het ek maar net 'n klomp vrae daarby, hoe sou die NG Kerk dit anders kon doen? Hoe sou ons meer intiem en nader en kon luister en hoe sou ons hierdie tipe navorsingsprojekte in groter gesprekke kon voer waar ons soort van duidelik stemme kon hoor? Ek dink dit moet ook meer projekte wees. En dan laastens het ek sommer gewonder oor of dit het vir my alles dan duidelik geword in die kommentaar wat mense wat jy ook aan die einde genoem het oor Bellaar gehad het, die sterk weerstand wat daar amper was teenoor Bellaar, sodat amper hierdie positiewe teologiese goed uitgekom waar mense gemaklik kon wees, en toe ons by Bellaar kom, toe skop almal so af amper vas, en maak op 'n manier toe, en toe wonder ek, en jy noem het ook, wat is dit dan van Bellaar, wat die NG Kerk nou nog nie snap of gesnap het nie, wat daai onderliggende soort van vraag van ons dalk wil aanspreek. So ek hoop dit help, en dis dalk maar net 'n klomp vrae wat in my hart leef. Dankie. Kan ek twee goeies antwoord daarop? Marius, en dankie vir die opmerkings. Ek dink as in die agterkant begin praat oor Bellaar, dis maklik om vir iemand te sê ek het my skuld vir apartheid voor die Here bely en daarmee is ek nou klaar. So ek hoef nie met jou daaroor te praat nie. Maar die oomblik wanneer ek die belydenis van Bellaar moet aanvaar, dan sê ek daarmee weer, in die verlede het ek my medegelowiges dalk nie so lekker behandel soos wat ek moes nie. En ek weet nie of mense regtig reg is om dit te doen nie. Ek het so die idee dat dat baie van hierdie sogenaamde skuldbelydenis net woorde is. Ek het regtig gevraag, hoeveel insig het wit Afrikaanse Christene, Afrikaanssprekende Christene in apartheid? Jy het in begin gevra, hoe beleef swart mense apartheid? Ons het in een van die gesprekke, die tweede laaste gesprek, het ons 3 swart besoekers ingenooi, 'n bruin vrou wat 'n lidmaat van ons gemeente was op daai stadium, en 'n pastor, een van die swart kerke se pastoor wat ek genooi het, en 'n swart vriend wat ek wat in die besigheidswêreld is, wat ek ook genooi het, wat ek nou op ander maniere leer ken het. En dit was net heeltemal 'n ander wêreld wat hulle op die tafel gesit het as dit wat ons saamgebring het. Maar dit bring my by die tweede vraag, goed is wat jy in die begin aangespreek het, die vraag oor die teologie en so meer. Ek dink ons probleem lê, hoe moet ek myself versigtig uitdruk, ek dink ons probleem lê by ons begrip van wat is 'n kerk. Ons kerke, ek besef, as ek jou kerk te nakom, dan, maar ek beleef dit dat ons kerke funksioneer as klubs vir wit mense wat min of meer soos ek is. Ek het nou die laaste jaar 'n hele reeks preke gedoen oor Efesiërs, Paulus se brief aan die Efesiërs, waar hy praat oor hierdie een nuwe mensheid, waar daar nie 'n verskil is tussen man en vrou en Jood en Griek en slaaf en vry en so. Ons verstaan nie daarvan in die kerk nie. Kom ek sê dit so. My gemeente en die gemeentes hier rondom my met wie ek meer kontak en kennis het, verstaan nie die kerk so nie. Die kerk is 'n vereniging van mense wat soos ek dink en soos ek lyk, en dis min of meer dit.
So ja, die vraag oor die theologie daarachter lê baie, baie dieper. As ons nie aanvaar dat die kerk Godse nuwe gemeenskap is, wat moet uitdrukking gee en sigbaarheid daaraan gee nie, dan, ja, dan gaan ons sukkel. Goed, Anandi, ek wil op daai stadium daar stop, ons kan nog verder praat. Ja, dankie Leon, dankie Marius. Ek dink julle sit vir ons lekker goeders op die tafel om oor te gesels. So wat ek nou so graag wil doen is dat ons in kleiner groepe verdeel vir 10 minute. Daar dalk 'n paar goed nou weer opgepop. Dis die plek om daar te gesels. Ek gaan wel vra dat ons terugvoer kry uit die groepe uit. So, daar's altyd 'n voor en 'n nadeel wanneer ons hierdie doen. Dit gee meer mense geleentheid om te praat, maar dit beteken dat minder van ons kan hoor wat die ander mense gesê het. So kom ons vat 10 minute. Dan gaan ons terugkom en ons gaan 'n breek vat waar jy koffie kan gaan drink. So ek sê dit so lank vir jou dat jy nie gefrustreerd raak nie. So ons gaan 10 minute in klein groepe verdeel. Gaga terugkom, 'n breek vat en dan die gesprek weer optel. So, dankie Louis. En dan gaan aansluit by 'n groep. Jy is ook welkom. Okay, is reg, dankie. Moet ek jou indeel in 'n groep? Alright, ek hoop julle het soke lekker gesprekke gehad soos wat ons in ons groep gehad het. So ek gaan dit waag dat ons eers 'n breek vat en dan kom terugvoer gee in die groepe. Ons stel gaga ons wekkers vir 10 minute. Ons gaan letterlik op die klok 10 oor 3 begin. Party mense se load shedding begin weer 4 uur. So jy kan opstaan vir jou koffie gaan kry. Louis, ons kan die recording stop. Ek gee wing is jy. Ek het nou in Sabi afgetree, maar ek is nou op die oomblik in Gordons Bay. Afgetree en betrokke by Gordons Bay gemeente. Ja. Ek guggel. Ek was in hoërskool Nelspruit, so dis hoekom Kobus ook so vir my guggel. En my man was in Witrivier en Rob Ferreira. En hy my man sal gereeld vir my uitwys die verskil tussen 'n dubbel medium skool waarin hy groot geword het. En ek. So dis interessant. As mens bietjie weerloos is en jouself deel van die gesprek maak. Ek neem almal is terug, so ek gaan weer vra mute jouself as jy nie nou praat nie. Ons ja, kom ons vat gou 5 minute. Ons het geluister na Leon. Leon, dankie. Dankie vir jou navorsing. Dankie vir die wyse wat jy dit gedoen het. Dankie dat dit belangrik was vir jou om te doen. Nie onlangs nie, dat dit al lank al iets is en oor 'n lang tyd wat jy ook daarmee besig was. En ons het groot waardering daarvoor. En Marius, jy het regtig gehelp vir ons om die gesprek ook bietjie, jy weet, self oor te dink met die vrae wat jy gevra het. So, in ons groepe het ons toe nou gesels oor wat het by jou opgekom na aanleiding van Leon en Marius se vraag. So, jy kan of nou, ons gaan 5 minute vat, deel namens jou groep, wat jy gesê het of wat jy dink ons van moet weet, of was daar iets baie spesifiek is wat jy sê maar vir Leon of Marius wil vra, gaan ek jou vra om dit in die chatbox vir my te gooi, dan tel ek dit later op as dit reg is met julle. So enige spesifieke vraag vir Leon of Marius in die chatbox, iets anders wat jy wil sê of wat uit die groep uitgekom het, kan jy jouself nou unmute en sê. Ek dink Kobus moet iets sê oor wat hy net nou gesê het oor die liturgie, agter die liturgie. Of ek weet nie hoe jy dit presies uitgedruk het, maar ek dink dit was 'n baie sinvolle opmerking.
Nannie, jy ken die story, dis my en Freddie's gesprek, die laatste gesprek ek en Freddie gehad het, wat nou uiteraard vir jou persoonlik is, maar dit gaan oor die vraag oor hoe die liturgie ons vorm, en weet, hoe ons in die liturgie lidmate kan vorm rondom vraag oor versoening, racisme. Wat ek en Freddie vir mekaar gesê het, maar die krisis is hierdie liturgie rondom die liturgie. En dis die liturgie van ek staan op en ek maak reg en ons allemaal trek saam na hierdie Afrikaner klub toe wat Leon beskryf. En dat die vorming van om te kies om hier saam te trek so swaar weeg. En die vraag is, kan enig iets wat ek dan binnen in die ruimte doen, werkelijk iets zwaarder weeg as die liturgie wat hier rondom hierdie liturgie is. En dit maak die vraag ook oor pastorale begeleiding en oor discipelskap. Dit kan ons beweeg as ons die gemeenskap, die kerk waarbinne onszelf bevind, nie eers anders lyk. En nou natuurlijk is dit 'n hoender-eier gesprek, want eintlik moet ons moet eers ook transformeer om te kan commit tot 'n ander type van 'n meer diverse kerkomgeving. Maar ja, dit is iets daarvan. Dankie Leon. Dankie Kobus, nog iemand? Yes. Nandi, kan ek vir my ou kollega vraag vra? Bietjie op die spot sit hier. Leon, wat word in die Vrystaat gedoen? Kon jy enigszins van hierdie denkerigtings van jou in die navorsing, kon jy dit in die Vrystaat inploeg? Het sy ringsgewys of synodale gewyse en wat word daaraan gedoen? En ek vraag dit nou maar met hierdie refreintjie van my, dat as ons nie vanuit die leierskappe en vanuit kundigheid uit hierdie ding gaan push nie, baie actief push, kan ek sê nie, die groep net het ek gesê, ek dink as ons nie gaan unlearn om ons gedagtes en ons dade apartheidsgewyse te doen nie, dan gaan ons nooit die geleentheid vat om nie apartheidsgewyse te dink nie, want dis weer 'n nuwe patroon wat ons moet aanleer. So kan ek vir jou vraag, wat doen julle in die Vrystaat, of wat kry jy reg, of wat poog jy, of wat werk nie, of loop jy meestal teen 'n muur vas? Net so tussen die twee van ons gesê, die ander hoor dit nou nie veel nie. Die beter antwoord nie veel nie, sorry. Dis nie 'n tema wat op ons tafel rarig is nie. Ek dink te veel van die gemeentes is in 'n oorlewingsstryd, dat hulle dit net gaan om maar net die paar van ons wat nog by mekaar is, by mekaar te hou. Daar is nie iets actiefs op hierdie stadium hier aan die gang nie. Ek het so tydjie in die jaar wat na klaar gemaak het, het ek 'n voorlegging gedoen aan die moderamen. By een van ons vergaderings het ek vir hulle uiteensetting gegeef van wat ek gedoen het en so aan. En hulle het dankie gesê en dit was omtrent die laaste. Marius, ek weet nie of jy iets, julle het nou helemaal 'n ander opset daar so by studentenkerk gehad en so aan. Daar gebeur iets anders as die typiese gemeentes waarvan ek nou weet. So miskien kan jy dalk iets daaroor sê. Maar nee, Miller, sorry. Ja, ek dink dit is net absoluut 'n stryd. Ek dink die ek dink daar's wel baie geleenthede. Ek dink die so om dit te sê, ek dink daar's 'n gereedheid, kan men sê, op 'n manier vir mense wat wil, ek dink dit gaan nie populêr wees of soort van in die sentrum geplaas word nie, maar ek dink daar's 'n klomp gemeentes wat met klein goed besig is om te probeer wegkou aan daai liturgie, buite die liturgie. Maar ja, ek bedoel in die groter stelsel is dit beslis nie 'n prioriteit. Dit is maar waarskynlik oral se storie, die prioriteite is eintlik vasgelê in ons verbeelding van wat in die NG Kerk nou moet gebeur, en daai prioriteite kom altyd eerste bo hierdie gesprek. Dankie Marius.
ek sal aan die einde, waar ek my laaste 5 minute kry, ons net help oriënteer. Daar kom 'n paar praktiese goeders hierso uit wat ons vra oor, is ons hier nie besig, is ons daaroor besig. So binnen hierdie gesprek fokus ons mos nou baie spesifiek op navorsing as leergemeenskap, maar daar is ook 'n leergemeenskap rondom wat oor fasilitering besig is, spesifiek oor versoening en rasseverhoudings. En daar is ook synodale verteenwoordigers waar mense besig is om te praat. So ek sal aan die einde gaga vir julle die groter prentjie daar sal ook wys, so as dit reg is met julle. Dan gaan ek vir Louis en Kobus vra dat julle artikel vir ons inlaai. So ons het dit op julle e-pos. Ek het nou gekookeloering gesien. Hier is daar so dalk so 1 of 2 van julle wat nie via my e-pos hier uitgekom het nie. Wil jy nie net vir my gou persoonlik op Zoom jou e-pos adres stuur en sal ek seker maak jy kry hulle artikel ook. Dankie vir wat julle daar gedoen het. Ek gaan nie te veel daar sê nie en dan daarna sal ek graag vir Robert vra om vir ons repliek te lewer. So dankie Louis en Kobus. Thanks Anande. Ek gaan begin om iets te sê en dan gaan ek my PowerPoint, ek weet nie of ek kan share, kan ek my screen share en dan die Louis, of Louis, jy yes, kan ek ook. Jy kan. Dan sal ek vir my ons PowerPoint opgaan, is nie baie complicated nie, net om ons georiënteer te hou. Dankie vir geleentheid, dankie vir Robert, wat ons alles gaan regmaak as ons klaar is, of ons vertel dit, dat ons totaal van die pad af is, ons waardeer dit baie. Vrienden, jy het dit gekry, ons gaan hom nie probeer lees nie, ek het nooit het gepraat, dit is nie die type van ruimte wat hierdie is, dat ons nou hierdie komplekse sinne gaan probeer aflees nie. Ons gaan letterlik net daardeur gesels, of jy een bietjie vertel van wat ons gedoen het, hoekom ons het gedoen het, wat ons raak gesê het, en ons gaan so 'n bietjie tag team speel, so ek gaan praat, dan gaan Louis, as ek begin nonsens praat, dan gaan Louis oorvat, en dan gaan hy dit regmaak, en ons gaan so 'n bietjie heen en weer gaan. Ek gaan nou probeer om my screen te share, moet ek net my Zoom opspoor, sorry daarover, share screen 1. Right, kan julle hom sien? Ek kan hom sien, thanks. Okay, so, dit is nie vreselike complicated PowerPoint, maar het hou ons allemaal daarom so min of meer, en vooral vir my en Louis, daarom so min of meer op track. So, die specifieke artikel wat ons hiervan praat, die ding is nog onder review. Ons het dit begin by, ek sal Louis voorsitter van die versoening en identiteit taakspan van die algemene synode, wat natuurlijk die oorkoepelende taakspan is, waarvan hierdie hele navorsingssubgroep deel is, en ek self is ook deel van die taakspan, en daar is vir ons gevra, tussen die twee van ons, om bietjie te gaan stoptek, te sê, waar is die algemene synode, so dit is die algemene synode taakspan, waar is die algemene synode in die gesprek rondom versoening, en antiracisme, en ras en geregtigheid, in verskillende wyses waarop ons hom kan formuleer, en as in die artikel sê ons ook iets daarvan, die besluit wat die taakspan in die lewe geroep het, was dat daar iets rondom antiracisme en geregtigheid moet gebeur, toe die ding aan die ander kant van die institutionele machinerie uitkom, toe word hy beskryf as versoening en die identiteit, dit sê al klaar iets, van waar is ons in die algemene synode, hoe klink die algemene synode gesprek, so, dat is my Louis gevra, sê net vir ons, waar is ons, en dit het uiteindelik so'n bietjie gebeloen, ons het toe later besluit, ons sal dit as 'n paper by die 2021se Theological Society of South Africa lewer, en wat toe uiteindelik ontwikkel het tot 'n redelike volle artikel. So wat ons gedoen het, ons het van, ons begin by 1986, so die groot draaipunt, sogenaamde draaipunt in die NG Kerk, en die punt waar die meeste stories oor die NG Kerk en apartheid eindig. So meeste mense wat hieroor skryf oor die storie wat oploop tot by die besluit Kerk en Samelewing in 86, wat sê die NG Kerk is oop, en daar sal Louis nou meer sê. Ons wou gesê, ons gaan dit in 86 optel, en ons wil kyk wat het van daar af verder gebeur, Kerk en Samelewing, na Kerk en Samelewing, Kerk en Samelewing 2, die draai na 94 toe, en in die jare wat oploop, tot dan ons eindpunt is dan 2019, wat die algemene synode was, wat die besluite geneem het, wat hierdie spesifieke been van die NG Kerk se worsteling rondom vrae rondom rasisme
daar aan die gang gesit het. As het letterlik deur alle agendas en to-do's gaan, klomp keywords deurgepush, al die verslae wat aan hierdie sleutelwoorde geraak het, by mekaar begin sit, daardeur begin werk, in 'n tipe van 'n tematiese analise gedoen, en we gesê, wat is die hooflyne, en so dis dan die eerste deel waar ons gaan praat, en dan die tweede deel wat ons sê, wat is daar wat ons nie oor gepraat het nie, wat ons daar oor sou kon gepraat het, en wat ons 'n stap vorentoe moontlik kan neem in die gesprek. So, daarmee gaan ek oorgee vir Louis, en hy gaan vir ons deur van die eerste lyne wat ons identifiseer het, begin neem. Thanks, Kobus. Ek gaan net aan 'n paar punte raak. Julle sal in die artikel 'n meer volledige argument kan sien. Maar die eerste diskurs kan mens maar nou sê wat ons identifiseer, is 'n tipe van 'n inklusiewe ekklesiologie. So daai wat hulle daar sien, die NG Kerk is oop, dit was die soort tagline gewees rondom kerk en samelewing, om te sê, maar hier is 'n fundamentele skuif om te sê dat almal is welkom, en dat dit dat die kerk oop is. En binne hierdie lyn sou mens dan ook kan sê, lê die gesprek rondom kerkeenheid, lê die gesprek rondom Bellaar, lê die gesprek rondom hertoelating tot die World Alliance, World Communion, die World Council of Churches. So dit is in 'n sekere sin 'n beleidspad wat oopgemaak is, wat nog nie vir ons ietsie sê oor enige vorm van hartsverandering of selfs bekering nie, of selfs dat mense verander het nie, maar meer 'n instemming op 'n manier op 'n beleidsvlak tot 'n veranderende samelewing, tot 'n ander politiek bestel, 'n baie basiese skuif, wat dan ook nie noodwendig iets verander in die wit etniese aard van die NG Kerk nie. En die tweede lyn wat ons dan, en ons almal weet vir ons nou staan met kerkeenheid in Bellaar. So dan die tweede lyn wat ons volg is iets hier rondom betrokkenheid by die gemeenskap, en hier het ons redelik baie goeders in een diskurs probeer inpas, maar daai wat julle daar sien, die dienskneg gestalte pas nou die beste. Dit is woorde van Freek Swanepoel toe hy uitgetree het in 1998. En dit vat so 'n bietjie die verbeelding vas van hoe die NG Kerk gereageer het, veral op die Waarheids- en Versoeningskommissie en die diskurs rondom versoening. So die reaksie op versoening was om te sê ons moet weier gaan dien, en binne hierdie diskurs kry ons dan die diakonaat en die missionale strome van die kerk. Nou natuurlik is daar baie meer om daaroor te sê, maar dit is ook vir ons duidelik dat nie een van hierdie fokusareas op diakonaat of missionaliteit regtig ooit ras eksplisiet aangevat het of mee gewerk het nie. So ons sien dit byvoorbeeld in kommentaar rondom die missionale raamwerk dokument, of dinge soos die roepingsverklaring wat gereeld sal verwys na 'n verskil maak in die samelewing en versoening en so aan, maar sonder enige verbeelding van eksplisiete hantering van ras of rasisme. En ek wil net noem, voordat Kobus aangaan met die volgende punt, is dat daar sou moontlik nog strome kan wees, en waarvan een ietsie soos publieke getuienis sou kon wees, wat ons nie by uitgekom het in hierdie artikel nie. Maar Kobus, ek kan volgende. Thanks, Lee. Ja, so dalk net om oor die publieke getuienis daar aan te land. So dit is 'n interessante lyn. Ons praat nie daaroor hier nie, maar die hoe die NG Kerk begin om oor sake wat eintlik uitvloei uit apartheid uit, maar self 'n getuienis en dokumente op te stel, en die vraag wat sê ons in daai dokumente, hoe reageer ons op grondhervorming en taalbeleide en sulke goeie. So dit wat iets wat ons dink fyner aandag moet kry, as met ons het hier kry dit nog nie aandag nie. Die derde lyn wat ons nou kyk is dan spesifieke lyn wat in die 2000s en 2010 loop, so die laaste 20 jaar informele werksaamhede van die algemene sinode, spesifiek rondom twee taakspanne. Die een is die taakspan diversiteit, en die tweede is die taakspanne rondom menswaardigheid. So diversiteit
begin rondom die genderlesenaar, geslagslesenaar van die algemene synode, wat aanvankelijk werk rondom discriminatie tegen vrouwen predikanten, maar baie vinnig word die diversiteitsdiskurs, en dat is al stemme wat sê, ons kan nie net oor geslag praat nie, ons moet terzelfde tijd rondom ras praat, rondom klas praat. Wat interessant is daar, twee goeders, ek dink die een is dat hy, en hier, ek het al voorheen het daarskrif, maar ek dink dis 'n tendens in die kerk, hy beloon dan baie vinnig, en dan word het alle diversiteite. So ek weet, daar is so een plek, ek verwijs nie hierna nie, maar daar is so een plek waarin iets is, een lijst van 20 diversiteite waarin die NG Kerk moet aandag gee dan van. So hy begin by geslag, neem vraag soos ras en klas op, en dan maak sy dit ook vir alles, en dit word amper gedilute, so dat dit een diversiteitsbestuur van alles word. Maar wat toch interessant is, is wanneer die diversiteitstaakspan hulle laaste keer laatste keer al verslag doen aan die algemene synode, dan kan jy sien hoe sukkel ons nog steeds met die vraag rondom ras. Dat is een redelike skerp en goed geformuleerde gedeelte rondom gender in hulle verslag, maar wanneer hulle oor ras moet praat, dan word dit so of een faal, weet, die vreemdelinge, ons uitreik dat die vreemdelinge toe, weet, so of een gesukkel om taal nog steeds te kry, vir hoe praat ons oor racisme binnen die diversiteits discours. Die diversiteitstaakspan word, gee die stokkie oor en redelijk formeel oor aan die taakspan menswaardigheid. Taakspan menswaardigheid is het werk wat binnen die familie van gereformeerde kerke plaasvind, so dit is nie net die NG Kerk nie. En daar is een klomp goed wat in die breer proces ook gebeur, wat die sikkels een bykie om van die grond af te kom, ons raak glad nie aan die politiek en die procedurele goed, is nie ons belangstelling lê in die diskoerse wat daar uitkom. Die menswaardigheid taal is natuurlijk taal wat dit lê in ons handvest van mensenrechte, dit lê al, weet, in, bedoel, ons verwijs dan nou na ou besluiten van die destijdse NG Sende Kerk, wat in Bellaar ingevloed het, so dit leen kerk en samenleving, menswaardigheid taal raak, weet, nog altijd baie nou aan, vooral rondom racisme. Die, wat vir ons opgeval het, is dat in die menswaardigheidsdiskurs van die NG Kerk, word ons, die goed soortgelijke met die diversiteitsdiskurs, waar het aan ras raak, lyk dit vir ons of dit deurlopend aan interpersoonlijke ethiek gekoppel word, en daarom ook hoekom ons hierdie lijn op hierdie wijse half typeer. So byvoorbeeld in een brief dan word daar erkenning gegee aan die half structurele vraag rondom transformatie, grondhervorming, taalbeleide, of jy het opstaan op universiteite, ja, so klomp van hierdie type van goed word in die brief, een pastorale brief aan lidmate erken, maar wat word daar vir lidmate gesê is, ons moet in die gees van die seisoen van menswaardigheid moet ons luister, respek hê, ons moet nie disrespekvol wees nie. So ons sukkel om die taal van menswaardigheid binnen die NG Kerk lyk vir ons of dit 'n interpersoonlike baie sterk interpersoonlike emphasis het en nie vir ons help om oor die strukturele probleme wat ons kan erken om werklik daarin terug te praat nie. Nou, wat ons toe gedoen het, is om te sê, soos het hierdie drie lyne beskryf, maar ons het toe gaan sê, maar wat het ons nie oor gepraat nie, maar spesifiek waaroor ons sou kon praat. So, dit is nie net een lysie van, weet goeders wat, weet, dit is ons nou baie makkelijk om te sê, wat is, waar is ons stilte. Maar ons denk hier so paar lyne wat daar met rede gesê word, die NG Kerk sou hier oor kon gepraat. Weet, en ons probeer elke keer, dit, daar wat te vraag, is daar rede gewees dat die NG Kerk het sou kon optel, maar dit is nooit opgetel. En ons gaan so vier daarvan op die tafel sit. Ek gaan die eerste twee op die tafel sit. Die een is, en ek dink, een vraag wat vandag in die publieke gesprek natuurlijk baie prominent is, die vraag oor sogenaamd witheid, die vorming van witheid structureel en in die vorming van identiteite en hoe ons beweeg dier die samenleving. En is opvallend dat dit glad nie iets is in enige van hierdie algemene synode prosesse, wat op enige stadium werkelijk aandag kry. So ons wys dit uit, maar ons wil sê dat dit is toch iets wat sou kon aandag gekry. Dit is iets wat vir die laaste 10 jaar al prominent in die land
in die publieke discours functioneer, is iets wat die NG Kerk, ek denk, op die diep vlak weet, ons is geïmpliseer hierin. Ons verwijs daar, die Weskaapse taakspan het wel bewustelijk hieroor begin werk, so daar is een bewustheid hiervan. Ons denk, dis iets wat nie aandag gekry nie, het nie, maar wat sou kon aandag kry, en wat waarskynlik ons theologische diskurse redelijk sterk ook sal uitdaag. Ek het een voorbeeld te noem, ons verwijs na Klippie Skritsingerse werk hier rondom Klippie se 1988 PhD thesis, wat ek denk een groot impak op Suid-Afrikaanse theologie gehad het, wat hierdie gesprek aan betref. As hy praat oor Black Theology as a challenge to mission, dan kan ons hy dink wat sy uitdaging dit aan ons, die prominentie van ons missionale theologie sal gee as ons die vraag daar rondom sou begin ernstig opneem. En dit raak aan die tweede lyn wat ek gaan aanraak, en dit is die dat ons het op geen stadium bewustelik gedink of gereageer op die implikaties van swart en bevrydingsteologie nie. As jy 86 se synode deurlees, dan kom jy agter, ek bedoel, ons is ferociously teen alle vorme van bevrydings- en swart teologie. Dit is kettery, dis harde taal wat ons gebruik. Dan word dit so 'n bietjie stil, maar het verdwaai nie. Ek het op 'n ander plek, nie in hierdie artikel nie, maar net om die punt saam te vat, verwys ek 'n aanhaling uit die 2011 dink synode uit toe daar oor Bellaar gedebatteer is, wat iemand dan sê, weet, praat ten gunste van Bellaar, maar om ten gunste van Bellaar te praat, moet hy die synode oortuig dat Bellaar is nie bevrydingsteologie nie, want bevrydingsteologie is natuurlik verkeerd. Daai diep lyn leef tot vandag toe, dat ons, en ons het toch nooit hiermee gedeel nie, en dis natuurlik die plek waar ons uitgedaag word. Baie skerp uitgedaag word, en ons dink, ons weet het, ons sou daar kon aandag gee, ons sou vir Atlas al kon gevra het, doen vir ons hierdie, kom ons begin hier oor dink, ons het dit nog nie gedoen nie. Sorry Louis, ek het te veel tyd gevat, maar ek gee dan oor aan Louis om vir ons na die einde te vat. Well, thanks Kobus. Die derde punt wat ons aan maak is iets hier rondom spiritualiteit en liturgie, en is natuurlijk veel meer om hier oor te sê, maar wat ons hierna oor dink is oor formatie, so dis leer en lewe van mense, en om te dink dan oor die praktyke wat inherent deel is van ons liturgie en ons geloofslewe, dinge soos belydenis, hoe ons dink oor vergifnis, om dit in te kleer met die realiteite van 'n geraaste wêreld. So alhoewel daar ontsettend baie navorsing deurgangs gedoen word oor die onderwerp van versoening, en die taal van versoening redelik sterk in studies funksioneer, is hierdie fokus op witheid en op ras nog nie iets wat deelgevorm het van vorming of van ons liturgie nie. Dit sluit ook dan aan by wat ons nou gepraat het oor ekklesiologies en oor formatie spasies. Ek sit op die oomblik by die Andrew Murray Centrum in Wellington, wat gebore is uit 'n verbeelding om 'n ander type van formatie in te bring in die kerk, en dat ons ander spasies nodig het. Hoe lyk dit dan om sulke spasies ook spasies te maak wat verbeelding skep rondom ons identiteit en prioriteite van ras. Die vierde punt is dan ook wat uit die vorige gesprek uitgekom het, is om te praat oor die intergenerationele dimensies en byvoorbeeld diensplig en die trauma wat leef by vorige generasie. Die feit dat daar nooit 'n tipe van 'n interne WVK was om met die trauma van die verlede om te gaan nie, en dat daardie trauma 'n tipe van 'n oorgeerfdheid het en maak dat daar ook dan nie sinvolle gesprek kan wees tussen generasies nie. Dat daar nog nooit 'n substansiële program was wat die NG Kerk ingekoop het om leraars of lidmate te begelei met hierdie trauma nie, wat dan ook vraag oproep, jy weet, die NG Kerk se aandeel in byvoorbeeld tydens diensplig en hoe die NG Kerk 'n rol gespeel het, en dat daar nooit op 'n punt ook erkenning gegee daar of verantwoording gedoen word daarvoor nie.
So dan net om af te sluit, die enige kerkse verslag by die, oor die WVK sluit af met die woorde, dat die enige kerk het sy reis met apartheid voltooi. Hy het die albatros vir eens en vir altyd van sy nek afgegooi. En in een sekere sin vorm hierdie nog steeds deel van ons verbeelding, van ons verlede, en bly die enige kerk self a site of struggle, dat die enige kerk self een type van een nabootsing en een afterlife gee van apartheid. En dat ons ten diepste na binnen toe moet kyk. Om te sê dat beleide en besluite soos 86 of 1998 is nie wat noodwendig die verandering gaan bring nie. En dat ons harder gaan moet werk in ons beperkte theologiese bronne om die kerk uit te daag rondom ons formasie en rondom ons witheid. So kom ons pause eerst daar en ek dink ons het genoeg stof vir 'n goeie gesprek. Oor Robert bestaan aan die werk, nie aan die. Ja, Kobus, Louis, baie dankie. En ook vir die slides wat julle vir ons gewys het, dit help nog ons om te kan volg. Robert, daar is genoeg tyd vir jou om repliek te lewer soos wat ons gereël het. So ons luister graag na jou. Goed, van my kant af ook baie dankie aan Andy en ook aan Louis en Kobus. Ek moet sê, vir my was dit ook goed om na julle te luister. En ek het ook so ietsie voorberei, maar ek dink wat julle gesê het, roep eindelijk by my nou weer nuwe goed op, wat ek ook op die tafel wil plaas, so as julle net een bykie geduld kan hê, dat ek ook so bykie, soms so lekraak en impulsief praat oor van die goed wat julle nou weer ook genoem het, wat ek dink baie belangrik is. Laat ek begin hier te sê, een van die goed wat ek baie dankbaar is vir die werk wat die taakspan doen, maar ook vir hierdie navorsing, is dat dit sake rondom ras, versoening, identiteit op die tafel plaas. En dit bly nog my interessant hoe ons ook sukkel om selfs ook net op amptelike vlak die woord ras te gebruik in ons gesprekke. En ek dink die manier waarop julle daarop gesinspeel het, wys eintlik hoe ons sukkel om, nie net sukkel met rasisme nie, en hoe ons ervaar dit voortdurende proses is van met onsself besig wees hier oor en so meer, maar dat ons praat daaroor en ons ruimtes waarin ons praat daaroor, dat dit eintlik ook vra vir selfondersoek en vir refleksie. En ek dink wat julle ook in julle artikel gedoen het, is wat ons hiermee help, is om te verstaan hoekom die probleem nie net van rasisme is ook 'n probleem van praat oor rasisme en hoe ons praat en met wie ons praat hieroor. Ek moet sê, toe ek die eerste keer die artikel gehoor het, het ek gedink aan een artikel van Russell Botman, wat hy geskryf het kort na die, in die tyd van die WVK, in die bundel met teologiese opstelle, met die, to Remember and to Heal, denk ek, was die titel. En daarin maak hy vir my die sinvolle opmerking, dat wanneer een mens hierdie woorde gebruik, soos versoening, en geregtigheid, mens ook bijvoeg nou ras en rasisme en so, dan in sekere kringe functioneer dit as wat hy dan noem metaphorical locking devices. Dan word dit soos metafore wat dit stol die gesprek. Die oomblik as jy in 'n kerkraadsvergadering of in 'n gemeentegesprek die woord versoening gebruik, skakel mense af, slaan hulle toe en soek hulle maniere om die gesprek te vergeestelik of ander iets te kry om oor te praat. Maar dan maak hy die punt dat in ander kontekste, in ander gemeente, kan hier dieselfde term, hier dieselfde begrip, dan wees wat hy dan noem, a liberating metaphorical device. Met ander woorde, vir hulle is hierdie begrip iets wat hulle uitnodig tot gesprek, waar hulle graag wil praat, want die saak waaroor dit hier gaan, is iets bevrydends. So ek dink hierdie soort van taal, en die, om die vraag te vraag, hoekom sukkel ons om oor te praat, is al klaar die begin van 'n belangrike tree vorentoe, dink ek, in ons diskoerse hier oor. En dat ons ook dan nou weer moet in ag neem, dat selfs ons metafore, ons taalwêreld, is nie staties nie. Want selfs die woord versoening, wat sê nou maar in die 80er jare,
vir sommige 'n bevrydende stel metafore geïmpliseer het, is nou weer iets wat met van wegskram. Dit is hoe wit mense daaroor praat. Dit is eintlik 'n wegskram vir die woorde wat ons eintlik energie gee, soos restitusie. Of white privilege en so meer. So en ek dink dit is sake wat ons moet in gedagte hou. En ek dink dit maak eintlik maar die punt wat jy Louis wat jy na die einde ook verwys het van hierdie nalewe van apartheid. En ek dink ook jy is reg daarin dat die werk van mense wat oor trauma teorie werk wat ons wil wys daar op dat versoening nie maar episodies verstaan kan word nie. Dis nie maar net dat ons soms hierdie oomblik het waar ons mekaar omhels en waar daar gevoel is van ons het 'n oomblik waar ons mekaar hoor, net om later ontnigter te wees dat mense dink maar ons is eintlik nog steeds rassisties of hulle verstaan nie ons goeie bedoelings nie. So hierdie nasleep van die trauma en hoe hierdie pyn gaan sit in liggame en ook in subtiele aspekte van ons selfs in struktureel en so meer dat dit ek dink tereg aandag moet kry. So dit is dalk 'n opmerking of twee reg in die begin en dan het ek nogal gedink aan die drie goed wat jy noem. Dink ek is baie nuttig om te sê maar dit is nie dat daar nie gereageer is nie, daar was reaksies. En soos ek julle gelees het, was die vir my gevoel die pathos van wat julle gesê het was dat hierdie reaksies kom natuurlik van 'n legitieme plek af, maar dit is baie keer 'n verskraalde reaksie gewees. So daar is 'n taal van inklusiwiteit, maar dit het baie keer teruggespeel wat moeilik vir ons gemaak het om regtig waar daai regte tree te gee na gasvryheid en inklusiwiteit. Of in terme van die diensknegsgestalte of die missionale kant, weet in die 90er jare, weet wêreldsending, legitieme goed, maar wat in 'n sekere sin gelyk het asof dit 'n alibi was om nie met apartheid in sy radikale gestaltes die trauma daarvan in gesprek te tree nie. En dan dieselfde wat julle dan noem met die interpersoonlike etiek en die fokus op menswaardigheid, dat dit maklik 'n soort van 'n verskraling kan bied wat nie na institusionele kante kan uitspeel nie. En ek dink dit is 'n belangrike punt, hierdie laaste aspek, en is miskien 'n vraag terug na julle, het my net laat weer besef, en ek dink die werk van baie mense op die oomblik oor spatial justice, ruimtelike geregtigheid, oor visual redress, hoe ons ruimtes lyk, hoe ons geboue lyk, hoe ons dink oor ons deel van ruimtes, hoe hanteer ons die geskiedenis van geboue en ruimtes. Ek dink hierdie is belangrike gesprekke wat ons ook nie vandag van kan wegskram. So ek sal graag julle gedagtes daaroor wil hoor. Dan het ek ook gedink aan 'n opmerking wat Willie Jonker sy boek selfs die kerk kan verander, wat hy hier in die einde van die 90er jare geskryf het, dat eindig hy sy opstaan met die opmerking waar die stryd die afgelope 40 jaar om die deurbreking van die volkskerk karakter van die NG Kerk gegaan het, sal dit in die volgende dekades, dit is met ander woorde hier vanaf die laat 90s, waarskynlik oor die uitbouing van die eenheid van die NG familie van kerke gaan, sowel as die bewaring van die gereformeerde karakter van die kerk en kerke en hulle profetiese roeping in die samelewing. En ek moet sê, toe as ek dit hoor, dan dink 'n mens, dit kan 'n mens die vraag vra, maar kon ons hierdie volkskerk karakter van die kerk afskud? En ek dink julle wys dit uit en die vorige wat Leon gedeel het, dink ek konfronteer ons ook weer hiermee. En ek dink dit plaas ook dan weer die vraag op die tafel rondom die hele kwessie van die gebrek aan wil om juist te kan sê, maar om vorentoe te gaan, om hierdie verskralingsteë te werk, sou ons dit kan doen sonder 'n herniede toewyding aan strukturele en sigbare kerkereniging nie. En ek dink dit is die vraag wat ek
wou vra, juist dan, omdat dit ons ergens maak met die theologie, en ek dink dis 'n punt wat ek ook aan Andy hoor maak het, dat die probleem is 'n soort van 'n gebrekkige ekklesiologie, en ek dink dit was wat mense probeer aandui het, soos Jaap die Rand, Willie Jonker, baie ander, jy weet, dat dit 'n sentrale gedagte is. En ek het nou probeer dink toe julle gepraat het ook, wat maak, bring hierdie verskraling? Wat maak dat die wil ontbreek? Wat maak dat ons die regte goed kan sê, maar nie ons liggame kan beweeg om regtig waar iets gestalte te gee nie? En een van die goed wat by my opgekom het, en dit is in aansluiting by wat Kobus gesê het oor Klippies se werk alreeds in die 80er jare, oor die soort van die sendingwerk na wit is. En die punt dat ek onthou in daai tyd het Klippies altyd verwys na Johannes Kerkorrel se gee jou hart vir Hielbrau. Na die gee van die hart en dat mens amper op daai vlak uitgedaag word. En dit het my laat dink aan die feit dat dalk deel van ons armoede ekklesiologies is nie net dat ons nie eindelijk sukkel om die Bellaar-belijdenis te integreer in ons ekklesiologie nie, maar ook daarmee saam die begeleidende brief. En dit is dalk minder bekend as Bellaar, maar ek het nou onlangs weer die laaste paragrawe daarvan gelees, en dit val op dat dit eindelijk heenwys na nie 'n triomfantelike teologie of 'n groot ekklesiologie nie, maar wat 'n mens sou kon noem 'n teologie van pyn en droefheid. So van die ou woord wat in die aanvanklike formulerings gebruik is. En Anani, as het reg is, dan sê ek nie as so 'n soort van 'n laaste voorlopige woord dan van my kant af net 'n sin of twee daaruit wil lees, want ek dink dit maak hierdie punt wat ek wou sê. En dan aan die einde van die begeleidende brief word gesê, ons is daarvan bewus dat 'n daad van belydenis en 'n proses van versoening noodwendig veel pyn meebring. Spesifiek dan hierdie verwysing na pyn. Dit verg die pyn van bekering, berou en skuldbelydenis. Dit verg die pyn van lewensvernuwing en verandering, sowel individueel as gesamentlik. En dan het ook dit word daar gepraat van het plaas is op 'n pad waarvan ons die einde nie kan voorsien of na ons eie wense kan manipuleer nie. Aan die ander kant teen 'n soort van teologie van beheer, saam op weg wees sou 'n mens kan sê. En dan word eerlik gesê op die pad sal ons onvermydelike intense groeipyne ervaar terwyl ons worstel om die vervreemding, die bitterheid, die onversoendheid en die vrees te oorwin. Iets van hierdie trauma en nasleep van apartheid. En dan net so eentjie aan word daar word gewys dat ons hierdie pad saam moet loop. En dan word daar gesê dat ons bede is dat hierdie droefheid, hierdie pyn, gevolglik 'n droefheid tot verlossing sal wees. Met ander woorde, 'n droefheid omdat, nie net oor die verlede nie, maar omdat ons die evangelie ernstig neem. En dan word bygesê, ons glo dat dit moontlik is in die krag van ons Here en deur sy gees. Maar ons glo dat die evangelie van Jesus Christus hoop, bevryding, heil en ware vrede vir ons aan kan bring. So hierdie hoop van, hierdie woord van hoop dan ten die einde. So ja, dis net 'n paar gedagtes van my kant aan Andy en ook met groot dank aan Kobus en Louis en eintlik die taakspan as 'n geheel vir hierdie belangrike werk. Robert, op 'n persoonlike noot is my regtig lekker dat jy deelneem aan hierdie gesprek. As ons so begin beplan, dan jy weet, wonder ons wie gaan ons intrek. En die vorige keer was die regte mense wat saam repliek gelewer het. En vandag kan ek presies dieselfde sê. Dis die regte persoon vir die regte gesprek vandag. So baie, baie dankie daarvoor. Ek gaan gou ietsie anders probeer doen. Ek gaan jou vra, as jy 'n vraag het, om in die chatbox om te tik. As hy spesifiek vir Louis is, sê jy Louis en jy skryf jou vraag.
as dit spesifieke vraag vir Kobus is, dan sê jy Kobus en jy skryf jou vraag, en as dit 'n spesifieke vraag vir Robert is, dan skryf jy Robert en sy vraag. So kom ek gee julle gou so 'n minuut en 'n half. Ek weet baie tyd ek vinniger en stadiger as ander, maar kom ons probeer dit doen dat ek kyk of ek dit so bymekaar kan sit en dit bymekaar kan doen. Louis, as Eskom my afgooi, dan gaan ek dit vir jou gooi om te vra om vir die mense dankie te sê en kubai te sê, maar ek dink daarom ek gaan dit maak. Dis omdat ek sien of Eskom besluit Wellington of Pretoria is belangriker, want ek okay. Ook, maar ek het 'n backup, so ek hoop ons is... Ek sien Oma Lan deel hierso vir ons 'n goeie artikel. Dankie Oma Lan. Ek copy en paste hom en gooi hom in ons bronne. Kan ek sommer net 'n aanduiding kry of iemand nog besig is om te tik? Kan jy maar net jou hand vir my wys of sê aan Andy, ek tik nog. Anders kan ons so lank dalk reageer. Ja. So, Louis Kobus, as ek julle kan vra om te reageer, dan sit reg. Kobus, wil jy eerst te gaan? Thanks, Robert. Sommige vinders sê, jou ding rondom spatial justice is absoluut spot on. Dit is natuurlijk ook in my eie idee was dit 'n belangrike tema. En in die laaste paar dae op die versoeningsleergemeenskap het daar nogal 'n paar gesprekke daar rondom geplaas. Toe ek gisteraand weer daardeur lees, besef ek ook, maar dis 'n lyn wat nie hier uitkom nie. Maar goed, dit is ook, ek dink omdat ons op 'n bepaalde manier altyd probeer vra, wat is die goeders wat so amper aangeraak word in die NG Kerk, maar net nie wil deurkom nie, maar ek denk absoluut die vraag rondom ruimtelikheid en hoe ons binne ruimtes aan mekaar sit en daar binne onsself dan binne vind. Ek het nou reg vir die versoenleergemeenskap gesê, ek denk dit is absoluut die crucial ding wat ons oor gaan bedink en dit is natuurlik Willie Jennings gitters wat klop van ons nou oor dink, want sê dit is aan die hart van hoe ons gerasheid gevorm is. So ja, net sê ek, thanks, ek stem saam. Dis die maklike manier om uit te kom. Louis, wat jy nog wou gesê het? Ja, daar is heel wat. Laat ek net hierdie een opmerking oor die pyn en die droefheid opmerking wat jy gemaak het, Robert. Ek dink, dis ietsie wat so hierdie proses wat ons, die werkswinkels wat ons die laaste paar jaar saam met Willem ontwikkel het, wat ons maar witwerk noem, wat die binnewerk tipe van is juist om in aanraking te kom met 'n tipe medelee in 'n ruimte wat dan ook sensitief is om nie in die teenwoordigheid van swart en bruin mense jou genesingspad te probeer vorm nie. En dit is so ek dink 'n uitdagende lyn om te hou om te sê, want ook die realiteit is dat die mense wat na hierdie gesprek te gekom het reeds met 'n stuk vorming en 'n stuk bewustheid rondom 'n medelee en 'n pyn en dan die is toe die ruimte gegee om dieper daarin mee om te gaan. Maar die bekeringswerk, ek kan per se, of die bewuswordingswerk, het dit vooraf gegaan. So moet vra daaroor. En dan, hoe lyk dit as mense dit reg kry om dan in 'n vorm van lament om te gaan, wat jou dieper vorm en ontvorm op 'n manier rondom jou identiteit as wit persoon? Hoe keer jy dan terug op 'n sinvolle manier na 'n intergroep proses, sonder om te sê, ek het, jy weet, jy kan my vertrou, ek het nou die werk gaan doen. Hoe het daai werk integriteit oor grense heen?
en dis een van die uitdagings waar ons op die oomblik sit, of dat ek dit reg verwoord, maar ons doen hierdie werk, maar waar speel dit uit op kerkeenheid, moet ons VGK vennote gaan soek om te sê, maar ons is besig met hierdie binnenproces, moet ons parallele proces het, wat ons dan saam ontwerp, dat het by punt uitkom. So dis van die goed waarmee ons ook sit op die oomblik. Ek sien hier's lekker gesprekke wat nou hierso hier onder gebeur. Annelia, ek sien wat jy praat van 45 onderhoud gevoer met dienspligtiges. Ek wil by jou chat, ek in jou op die spot sit en eintlik bid vir jou nie volgende keer 'n spreekbeurt kan gee nie. Dat jy 'n bietjie met ons kan deel nie. So ja, dit is iets wat ek definitief nie wil terwyl ons rekord sê. En dan wil ek vir julle sê 2 ure voel altyd baie interessante tyd kort. So ons het doelbewus gekies om met Leon Sin 'n langer gesprek te hê en dan met hierdie ene te eindig. Daar is 'n klomp jy weet temas wat eintlik van Kobus en Louise goeters ook uitkom wat mense moet kan optel soos wat julle gesels het oor. Iets oor die skole het hier uitgekom, iets oor die diensplig het hier uitgekom. So dit bring my na my wrap-up toe vir vandag. Ons gaan nog 'n paar keer hierdie doen. So hierdie is die hoe moet ek nou sê, die navorsingsleergemeenskap, wat deel is van die groter been van die taakspan vir versoening en identiteit. Daar is ook 'n leergemeenskap vir fasilitering, op 'n manier probeer ons by die taakspan die lyne by mekaar vashou, en is daar ook praktiese goed wat gebeur. So as jy nuuskierig is oor wie die synodale verteenwoordiger van julle synode is, kan julle met my of met Louis of met Kobus of Marinda chat, en ons kan jou op link met daai persoon. So ons is besig met synodale verteenwoordigers om te hoor wat gebeur in synode is en hoe lyk dit. En dan wil ons ook in die toekoms, as ons weer gesprekke soos hierdie doen, weer mense vra om aan te bied, repliek te lewer. En dan ons bestaan om kyk of 'n paar van ons nie lus het om tipe van 'n projekspan te vorm en navorsingsgoeders wat soos hierso wat ons sê brood nodig is te probeer optel nie. So ek wil jou vra, as jy nie net hou daarvan om te luister na navorsing nie, maar as jy daarvan behou byvoorbeeld om of soos Kobus hulle deur dokumente te werk, of ek gaan myself aan die ander kant sit, hou van empiriese navorsing, wil jy nie net vir my e-pos stuur en sê, Anandi, wanneer jy daai begin, sit my in die pool asseblief, ek wil graag deel wees van dit nie. Maar andersins wil ek vir julle sê, dankie vir julle tyd vandag, dankie vir die saampraat, dankie vir die saamluister, ons waardeer julle, en dankie vir die respectvolle wyse hoe ons dit ook in hierdie spasie kan doen. Jy is nou op my e-pos lysie, tensy jy my laat weet om jou af te haal, gaan jy elke keer hoor wanneer ons hierdie doen. En as jy meer inligting van die taakspan af wil hê, soos ek sê, chat met my of Louis, of Marinda of Kobus, ons sal graag meer inligting daar gee. Maar ek dink, Louis, dan gaan ek die gesprek hier stop, en ons kan Zoom nog ophou totdat hy die res van ons uitbom. Maar die van julle wat nog wil agterhang en bietjie wil gesels of nog ietsie wil sê, julle is baie, baie welkom. Baie dankie vir julle tyd. Hi, Anandi. Ek gaan sommer inspring. Ek dink, ek het nou weer onlangs begin luister na al die onderhoude wat ek gedoen het. Ek en Dion Maas, hy is 'n oud joernalis by, ek dink, Rapport gewees. Hy sê ek moet die onderhoude net so oplaai en mense moet maak daarmee wat hulle wil. Maar jy kan dit nie doen nie. Want dit maak hier, ek het hierdie spasie geskep waar dienspligtiges regtig kan sê wat hulle wil. En dit is regtig hartseer om daarna te luister. Jy weet, daar's mense wat sê, ek het absoluut niks teen die AWB se sienings nie, jy weet. Hulle het dit net reg, hulle het net verkeerd uitgevoer. Jy weet, jy hoor sulke goed, of as ek vir iemand vra, dink jy daar is 'n moontlikheid vir 'n reënboognasie, dan sê hy, weet jy my kind, jy kan nie 'n leeu mak maak nie. Dis so, hierdie mense sukkel regtig om oor ras te praat, hulle sukkel regtig om oor hulle ervarings in die townships te praat. So baie van hierdie mans is heel gemaklik om hulle stories oor die grens te kan vertel. Daar's nou 'n groot hype in grensliteratuur wat sê, jy weet, hulle kan nou praat oor wat hulle daar gedoen het, maar hulle township diens is waar dit regtig seer maak, want dit is waar hulle tot hierdie besef kom, maar die grensoorlog was eintlik 'n oorlog teen Black Liberation, en ek dink nie een van hulle het regtig die middele om so daaroor te kan dink nie. En dis nie my rol om in daai pastorale bediening te wees, om te sê, ek gaan jou
help met jou belydenis nie, maar ek dink dit kan baie goed wees miskien as 'n hulpbron vir dominees. Om net te hoor hoe praat hierdie ouens as 'n dominee hulle nie hoor nie. Hoe praat hulle oor swart mense? Hoe praat hulle oor hulle ervarings as dienaars van 'n apartheidstelsel en hoe hulle nou nog sukkel om relevant te voel? So ek weet nie of die NG Kerk enigszins daarin sal belangstel nie. As dit so, as ek dit op 'n veilige manier hierdie onverwerkte onderhoude op 'n plek te kan sit voordat ek en Des Lyth dit verwerk in 'n podcast vir 'n breër gehoor, want ons wil graag jong mense by die gesprek betrek. My doel is eintlik dat elke jong mens van my generasie hulle paas vra oor die hoe was diensplig vir jou? Want elke persoon het 'n storie. So dis die einddoel, maar ek dink die onverwerkte onderhoude en my gesprek as jong Suid-Afrikaner met hierdie milieu kan dalk die moeite werd wees. So ek moet sê wat julle daarvan dink. Ek gaan kyk of iemand anders eers wil reageer. Ek sê sou dit daaroor. Ek dink dan Roan natuurlik, ek dink bietjie met die goed wat jy op werk ook. Daar in donker. Is lief. Yes. Is dit? Nee, ek bedoel want jou goeters, ek bedoel daai anti-kommunisme diskurs. Ek bedoel ja. Anelia, as jy nou praat van die grens het ek kan self gerationaliseer word. Roan, jy werk op hoe dit gerationaliseer is. Ja. Maar dit wat ek dink 'n raakpunt is en ek moet sê dit is waar Leon se navorsing my teses gehelp het is dis eintlik 'n kommentaar wat ek die hele tyd gekry het op van my hoofstukke is soos ek moet regtig kan bewys dat mense ingekoop het in die logika van anti-kommunisme, apartheid en al die dinge en hoe oortuigend dit was en ook dan die ontnugtering waarmee Leon se navorsing my baie gehelp het. So ek dink baie keer is dit regtig moeilik om te verstaan, maar die mense of om akademies dit te verduidelik, want dit voel vir my is iets waarvan mense bewus is, maar om te kan sê daar was 'n gevoel dat mense nie geweet het nie, maar daar was ook maniere om te weet, daar's kompleksiteit rondom dit en ek dink so hulpbron waarvan ons nou praat help net ons verstaan so baie daarvan. So dis so ek het 'n gaping ook raak gesien het om dit te kan om daaroor te kan skryf en hierdie lyk soos 'n bron wat mens kan help dink ek met diepte. Roan, ek sit en dink nou of die gesprekke ook op die internet beskikbaar is. Ek weet my proefskrif is uiteraard seker by Bloemfontein op hulle biblioteek en so aan, maar die addendum hy's net so knerdig gekyk, die proefskrif is op een bladsy naas het 400 bladsye. Dit is hopeloos te veel. Moet so baie skryf nie hoor. Maar die byla, die gesprekke se verbatims is omtrent net so baie. So jy's welkom om daar te kyk. As jy wil kan ek dalk soek of ek dit elektronies het en vir jou stuur, as jy vir my e-posjie stuur, dan kan jy met 'n soek vir sleutelwoorde kan jy dalk iets skryf wat jou kan help. Dis reg, ek gaan definitief so maak, maar as ek nie, ek voel ek het dit gesien in die oorspronklike dokument wat digitaal is, dat die transkripsies deel is van daai dokument, op universiteit se webtuiste. Het kan nie, ek het nou nog nie regtig gekyk nie, is daar soos klaar, nie verder gekyk. Ja. Die aanhalings, van die aanhalings is in die proefskrif, maar die hele volledige gesprekke moet ook daar beskikbaar wees. As dit nie is, jy kontak my. Is reg, dankie. Ek sal so maak. Groet, lekker dag vir almal hoor. Dankie vir die geleentheid.